Nina en Lily bly in die stad. Elke aand sit hulle voor die venster en kyk na die motors daar onder in die straat. Maar een oggend spring Nina op en sê: "Lily, kom ons gaan kuier by ons kindermaatjies by die groot rivier." Ou Lily blaf vrolik: "Ja, ons mis ons drie krokodilvriende, ou kameelperd, renoster en oupa uil." Lily pak vir hulle 'n klein rugsakkie vol allerlei lekkernye en daar vat hulle die pad. Nina en Lily stap deur die park oor die houtbrug aan langs die grondpad af. Toe hulle uiteindelik naby die rivier kom, is die twee baie opgewonde. "Ons is amper daar," skree Lily. En Nina se ou stertjie gaan heen en weer van opgewondenheid. "Hallo Nina, hallo Lily," roep die krokodilmaatjies. "Waar was julle so lank?" Die kameelperd Lily is so gelukkig om hulle maatjies weer te sien. Hulle hardloop sommer in groot sirkels rond. Dis 'n heerlike warm dag en al die maatjies besluit om bietjie in die rivier te gaan speel. Die krokodille wys vir Nina en Lily hoe om op hulle rugge te ry. Die kameelperd spat die water met sy lang bene. Ou renoster maak sommer 'n groot golwe soos hy op en af spring in die rivier. En oupa uil, hy sit maar net op die tak en lag vir al hierdie gespeel in die rivier. Nina roep: "O, maar nou speel ons daarom baie lekker." Die son sak stadig agter die bome en al die diere lê lekker by mekaar op die sagte gras. Nina en Lily se oë raak swaar vir al die gespeel en oupa uil fluister: "Rus nou, klein maatjies. Môre speel ons weer lekker in die rivier." Nina en Lily maak hulle self gemaklik in die krokodil se rug en die geluid van die rivier wat so rustig al tussen die bome afvloei, raak hulle stadig in slaap. Oh, dit was 'n perfekte dag vir al die dieremaatjies. Lekker slaap.